16 af. Johannes 6 van vers 16. Ons vra vir die Here om vir ons die woord oop te maak. Ja Here, in hierdie oggend verklaar ons afhanklikheid van U. Ook rondom die verstaan van die woord. Dat U die een is wat dit vir ons moet openbaar. Dat U die een moet wees wat deur die Gees in ons lewens moet werk. Here, maak ons ontvanklik. Maak ons dat ons dit sal hoor, sal luister en sal gehoorsaam wat U van ons vra. Ja Here, en die begeerte van ons harte is dat ons sal gaan lewe in ooreenstemming met U woord. En dat die wêreld in ons lewens vir U sal raak sien. Is die gebed van ons harte. Amen. Johannes 6, ons het laas keer gekyk na die vermeerdering van die brood, en hoe belangrik die vermeerdering van die brood is, ook om te sien rondom die Pasga, nee? Die Pasga is 'n belangrike deel van hierdie verhaal, om te verstaan hoe God die brood vermeerder het, die manna vir hulle gegee het, hoe hy vir hulle gesorg het in die woestyn. En dan gaan ons aangaan met Jesus loop op die water, op die see, en dit gaan aan met hierdie hele gedagte van die Pasga. En dan na dit gaan jy sien dat die mense soek nog brood. En ons gaan aangaan met die gedagte van die Pasga. Aangaan met die hele ding van hoe die Jode vir God gesien het, en hoe hulle wou gehad het, God moes teenoor hulle optree, en wat hulle van hom verwag het. Nou Johannes 6 van vers 16. En toe dit aand geword het, het hy sy disippels afgegaan na die see toe. En nadat hulle in die skei geklim het, het hulle oor die see gevaar na Kapernaum, en dit was al donker, en Jesus het nog nie by hulle gekom nie. En die see was onstuimig, omdat 'n sterk wind gewaai het. En toe hulle omtrent 3 of 4 myl geroei het, sien hulle Jesus op die see loop en naby die skei kom, en hulle het bang geword. Maar hy sê vir hulle, dit is ek, moenie vrees nie. Toe was hulle gewillig om hom in die skei te neem, en dadelik het hulle die skei by die land aangekom, waar hulle naartoe gegaan het. Natuurlik, die hele gedeelte daai, begin met 'n gedeelte waar Jesus, nadat hulle hom met geweld wou koning maak, weggegaan het na die berg toe, hy alleen. Ek wil hê deur die hele gedeelte onthou asseblief tog, ons is besig om te kyk na die Pasga, veral vanuit die Ou Testamente. Jy moet dit in jou kop hê, wat het gebeur voordat hulle in die woestyn gegaan het. Hoe hulle die lam ontvang het, die lam wat geslag was, hulle die ongesuurde brood, en dan gaan hulle deur die see, en hulle kom in die woestyn, en hoe God vir hulle sorg, hy gee vir hulle die manna, en iets wat Jesus hier wil leer vir hulle is, ek is God, ek voorsien, ek is groter as die profete. Ons het dit gesien, hoe Elisa 20 brode gehad het, 100 mense voorna moes gesorg het, en Jesus het 5 brode, en hy sorg vir min of meer 15.000, as ons vat die vroue en die kinders daarby. Nou voordat hierdie hele gedagte rondom die storm voor dit plaasvind, is dit interessant genoeg dat toe hulle vir Jesus met geweld wil koning maak, is die plek waar hy gaan, is na die berg toe, hy alleen. Hy kom alleen. En interessant genoeg, het jy ooit al gedink, hierdie mense wil vir Jesus op hierdie stadium, nadat hy die brood vermeerder het, van hulle hom koning maak. Onthou jy die versoeking in die woestyn, wat Jesus gehad het? Wat was hierdie van die versoekings wat hy gehad het? Buig voor my en ek gee vir jou al die koninkryke. Hoekom het die Satan geweet, hierdie is 'n belangrike versoeking vir Jesus? Hoekom het hy geweet, hierdie is 'n swaar ene vir Jesus? Want
want hy het geweet, Jesus verstaan waardeur hy moet gaan om sy bruid te red. Hy het dit verstaan. En hy het geweet, as hy hierdie versoeking vir Jesus gee, gaan dit 'n versoeking wees, want Jesus gaan nie die sonde van die wêreld hoef te dra nie, van sy bruid nie, en hy gaan ook nie lyding ervaar. Hierdie absolute lyding om verwerp te word, om verlate te wees met die sonde van die wêreld, en dan ook sy fisiese liggaam, want hy is mens wat deur die ongelooflike pyn sal gaan aan die kruis. So Jesus is ten volle aan die kruis albei, as God self, om die sonde van God van die wêreld te dra, as mens, om die fisiese ook te dra, die pyn, die seer, die ellende, wat aan die kruis van Golgotha is. En dan, wat doen hierdie mense is, hulle stel dieselfde versoeking voor Jesus. Kom ons maak jou nou koning. Kom ons maak jou nou koning en jy hoef nie deur die kruis te gaan. Ons gaan sien in Getsemane hoe absoluut intens hierdie versoeking was vir Jesus. Hoe erg dit was, hierdie ding wat hy moes deurgaan, hierdie toets wat hy moes deurgaan. Hoe erg dit was in Getsemane, as hy besig is om daar, terwyl hy daar in Getsemane sit, is hy besig om bloed te sweet. Hy verstaan waardeur hy moet gaan. En in Getsemane vra hy sy Vader, Vader, as dit U wil is, laat die beker by my verbygaan. Niks van hierdie is ligtelik nie. En daarom moet ons verstaan dat die mens wat vir Jesus wou gesê het, Here, nou kan ons jou koning maak, is besig om 'n ongelooflike versoeking voor hom te sit. En waarna toe gaan hy as 'n tyd van enorme versoeking in sy lewe? Om alleen by sy Vader te wees. Waar vlug jy? Want voor ons by die storm kom, het jy nodig om vir jouself af te vra, waar vlug jy as jy in 'n enorme krisis kom? As dit voel vir jou, alles val uitmekaar. Waar is daai plek waarheen jy hardloop as dit so met jou gaan? Na die naaste sielkundige. Na die naaste predikant. Jy sien Psalm 121, skrywe die psalmdigter, 'n bedevaartslied, 'n gebed, 'n lied wat daarmee saamgaan. Hy sê, ek slaan my oë op na die berge. Jesus gaan na die berge. Waar sal my hulp vandaan? Vers 2, my hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. As daar 'n tydperk in jou lewe is, waar dit voel vir jou, ek is nou op hierdie stadium in my lewe in 'n krisis, dan is die eerste wat jy vir jouself afvra, waar hardloop Jesus, wat ten volle God is, ten volle mens is? Waar hardloop hy in tye van versoeking, in tye van nood? Waarheen hardloop hy onmiddellik? Om alleen te kom met sy Vader. Om alleen te kom met sy Vader. En ek wil sommer in die begin van hierdie erediens vir jou vra, waar hardloop jy? Is die woord van die Here vir jou dit waarna jy toe hardloop? Om rustig en stil te raak voor jou Vader en op jou knieë voor hom te val? Of daar waar jy sit in jou kamer met die Bybel oop na die Here toe te hardloop en te sê, Here, U weet vanmôre waardeur ek gaan. U verstaan en U is die enigste een wat verstaan. As jy nie hierdie tipe verhouding het nie, wil ek vir jou vertel, jou kind van die Here skap, jou Christenskap is leeg. Want dis waar my krag vandaan kom. Dis nie wat die psalmdigter sê nie, dis waar my krag vandaan kom nie. Dis waar my hulp vandaan kom nie. Dis juis in sulke tye wat ek na die Here toe kan kom, dis my krag. En dan is daar in hierdie aand, gaan daar 'n storm wees. En nou wil ek vir jou sê, jou teologie beïnvloed jou geloof.
geloof aan God beïnvloed die res van jou lewe. As dit wat jy glo oor God in lyn is met die skrif, gaan dit jou hele lewe verander. En jy sal deur toetse kan gaan en deur moeilike tye kan gaan en jy sal binne dit kan ongelooflike vreugde hê. Jy kan maar net dink terug aan die Bybelse verhale en dink aan Sadrag, Mesach en Abednego. Wat het hulle geweet? Wat het hulle geglo? Met die gebrekkige kennis op daardie stadium tot hulle van net die Ou Testament. Wat het hulle geweet? Wat het hulle verstaan wat die psalmdigter sê? Ek hoef nie te vrees nie, my God is in beheer. Dis wat hulle geglo het. Hulle het nie geglo die Here gaan nie, maar die Here kan. Die Here kan. Die Here kan vir ons hier uitvat. Jesus forceer hulle in Markus 6 vers 45, ons het laasweek daaroor gesels, kom ek lees dit net gou vir julle. En dadelik het sy disippels gedwing om in die skei te gaan en vooruit te vaar na die oorkant, na Betsaida, terwyl hy die skare sou wegstuur. So Jesus moes hulle dwing om in die skei te klim. Wie het veroorsaak dat hulle in die skei klim? Jesus self. Jesus het veroorsaak dat hulle in die skei klim. Hy het hulle forceer om in die skei te klim, omdat die disippels die gedagte het, dit sal great wees as ons nou 'n koning het. En as Jesus die koning is, sal dit wonderlik wees, vandag gaan ons ereposisies hê. Hulle wou graag gehad het dat hy moes koning wees. Jesus stuur hulle weg, en dan is daar 'n storm. Nou die eerste wat belangrik is vir jou teologie, wat jy glo oor God, is jy nodig om vir jouself af te vra, heel eerstens, wie die storm gemaak? Kom ons maak het meer persoonlik. Wie die storm gemaak? Jesus. Want hy is volkome God en volkome mens. Die vroeë kerkvaders het gesê, Jesus, terwyl hy in die moeder se skoot was, het hy met sy goddelike hand die wêreld vasgehou. Ek dink nie ons verstaan lekker ten volle God, ten volle mens. Hy is die een wat die storm skep. En ek dink dis een van die belangrikste dinge waar ons moet uitkom as jy kind van die Here is, om te verstaan wie skep die storm. Hoekom skep God die storm? Hoekom skep Christus die storm? Wat was belangrik geweest vir Christus geweest sodat hy die storm kon skep? Hoekom wou hy dit skep? Kom ons gaan 'n bietjie terug. Onthou julle toe hy die brood vermeerder het? Sê hy vir Filippus, Filippus, waar gaan ons kos kry vir al hierdie mense? Onthou jy dit? En wat sê die Bybel rondom dit? Maar, dis Jesus, hy het dit gesê om hom op die proef te stel, want hy het self geweet wat hy wou doen. Wat wil Jesus van Filippus weet? Filippus, wat glo jy van my? Wat wil die Here weet van hierdie paar manne wat in die boot sit, wat nou net die ongelooflikste wonderwerk gesien het, wat God alleen kon doen? Wat glo julle van my? Wie glo julle is ek? Die ongelooflike as jy dink aan die Pasga, hoe hulle deur die see moes trek. En deur hierdie ongelooflike verskynsel wat plaasgevind het, het God gesê, hy laat 'n wind waai, en die wind veroorsaak dat die see aan albei kante regop staan. En die Jode trek daardeur. Die verskil hier is, die wind het gewaai, maar die see het nie oopgegaan. Maar daar is nog steeds geloop, die keer op die water. Terwyl hulle daar is, hierdie paar mannetjies daar op hierdie boot, kan jy hulle sien, die storm is besig om te kom, en die wind is besig om te waai, en hulle moes daar gesit het en gesê, dit is moeilikheid. Nou is ons in die moeilikheid, ons moes nooit in die boot geklim het.
Jy sien, daar's 'n rede hoekom daar storms in ons lewens kom. In Paulus se lewe op 'n stadium was daar 'n enorme storm. Daar was 'n paar gewees, maar daar's een spesifieke storm wat meeste van ons kan onthou, dit staan in die Bybel. Waar hy gebid het vir die Here en gesê, Here, 3 keer. Here, vat van dit van my weg. En wat die Here vir hom sê, die volgende, 2 Korintiërs 12 vers 9. Maak goeie Bybels al oop. Dit is altyd goed om hierdie teksverse by jou te hê. 2 Korintiërs 12 vers 9. Korintiërs 12 vers 9. God sê vir Paulus die volgende, en hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Dis juis in daai tyd waar jy besef, ek het geen beheer oor hierdie storm nie, waar jy die beste plek in jou lewe kan wees. En daarom is storms nodig, want storms is geskep deur een wat almagtig is, wat die storm maak en wat in beheer is van die storm. Waar jy as klein mensie, wurmpie, na dit kyk en sê, Here, ek verstaan, ek het nou op hierdie stadium geen meer beheer. Ek meen, ons het gewone toetse wat in ons lewens kom, moeilike toetse, en baie daarvan het te maak met my eie stupidheid. En baie word gemaak deur omstandighede wat daar is. Maar daar is tye waar daar so 'n enorme groot storm is, dat ek in daai storm myself bevind en vir myself sê, hier is net geen manier dat ek uit hierdie gemors kan uitkom. En daai plek, as jy by daai plek in jou lewe is, met 'n verhouding met Jesus Christus, waar jy sê, daar is geen manier om enigstens uit hierdie storm te kom nie, is die beste plek in jou lewe. Verstaan jy dit, as kind van die Here? Verstaan jy dit? Die psalmdigter kan sê, as daar 'n storm buitekant woed, dan storm ek onder die rots in. Het enigiets verander aan die storm? Nee, maar ek staan onder die rots, wat Christus is. Psalm 29 vers 3 sê het vir my so mooi oor hierdie hele ding van die waters. Die stem van die Here is op die waters. Die God van eer donder. Die Here is op die groot waters. Die Here is in beheer, is dit nie? Die Here is in beheer van alles in sy skepping, is hy volkome in beheer van. Hy het nog nie een oomblik beheer verloor nie. Jy mag so dink, en jy mag optree asof hy beheer verloor het, hy het nie beheer verloor nie. Hy is presies in beheer en alles gebeur presies hoe hy wil hê dit moet gebeur. Verstaan jy wat beteken dit as my teologie reg is met God? Imagine my teologie is, die Here gaan my nooit in 'n storm laat invat nie. Wat glo ek dan as ek in 'n storm kom? God's nie daar nie, en of ek het die een of ander sonde nou in my lewe. Maar as ek glo, God is absoluut soewerein in beheer van alles op hierdie aarde. En hy laat dit toe. Met sy beheer laat hy dit toe. Dan kan ek in hierdie, wat ook al die storm is, wat ook al die situasie is, as ek dit glo van my God, dan kan ek rustig wees en sê, Here, U het 'n plan met dit alles. Ek hoef dit nie nou te verstaan. En dis die ander deel van om 'n kind van die Here te wees, is om te sê, ek hoef dit nie nou te verstaan. Ek hoef dit nooit te verstaan terwyl ek op aarde is nie. Al wat ek moet weet is, ek aanbid 'n God wat soewerein in beheer is van die skepping. Is dit nie wat hy, onthou julle toe ons maandag met gepraat oor die hele ding van die gemeentes, en hoe hy die gemeentes vashou en hy wandel in die gemeentes? En wat wil hy vir die vroeë kerk gesê?
Hierdie vroeë kerk wat in 'n worsteling was, onthou ons word doodgemaak, ons gaan deur moeilike tye. Wat wil hy vir hulle sê? Mense, ek is in beheer. Jou medebroers, medegelowiges is doodgemaak hierdie week, is miskien intens gemartel. En ons weet die martelinge van daai tyd, dit was baie erg geweest. En God sê vir die gemeente op Sondagmôre, na die marteling van 'n paar van hulle broers, sê God vir hulle, ek is in beheer. Jy sien, glo ons dit. Glo ons dit. Terwyl die storm besig is om aan te gaan, kom Jesus aangestap op die see. En wie wat, hierdie is vir my 'n verskriklike mooi beeld en ek wonder of jy al ooit daaraan gedink het. Dit wat vir my of vir hierdie disippels onrustig maak, is dit waarop Jesus loop vir 'n wandeling. Jy moet daaroor gedink. Die krisis wat ek baie keer in my lewe beleef, is dit waarop Jesus wandel. Ek weet nie of jy ooit gedink het hoe dit moet wees as 'n storm en in Galilea is daai storm het vinnig sou die storm gekom het en die wind sou gewaai het en die golwe sou groot gewees het, want dit word groot, so see dan. Dink by jouself, binne dit alles kom Jesus aangeloop. Ek meen, hoe loop jy op see met branders en wind? Jy het ooit gedink? Ek het al oor hierdie week gedink. Ek het ook by myself gedink, dit moet amazing wees om vir Jesus om op hierdie storm te loop. Maar hy loop op storms, in moeilike tye is hy absoluut in beheer, en omdat hy dit self gemaak het, loop hy dan. En omdat hy God self is, kan sy menslikheid, kan hy stap op hierdie waters, en God is in beheer daarvan. En terwyl hy na hulle toe aankom, die volgende wat plaasvind, is dat hulle raak bang. Vers 19. Hulle het al 'n ent geroei, 3 of 4 myl, nou dis ver van die ander kant af, dis omtrent 10 myl, 15 myl oor. Hulle 3 of 4 myl geroei, en dan, hulle skei tussen die moeilikheid, en nou sien hulle vir Jesus opkom, hulle weet nie wie hy is nie, en hulle het bang geword. Wat sê die ander gedeeltes in die Bybel is nogal interessant oor hierdie, Matteus 14 vers 26 sê, en toe die disippels hom op die see sien loop, nou gaan jy weet hoekom hulle bang was, word hulle ontsteld en sê, dit is 'n spook, en hulle het geskreeu van vrees. Wat het hulle geglo? Jesus kom aangewandel op die see, en hulle eerste reaksie is, dis 'n spook. En is nogal interessant genoeg, hoe baie keer in tye van vrees kom my ware klere aan die lig. Sulke absurde goeters wat ek glo. Goed wat ek glo, dis 'n spook. As my verlosser op die see loop. Dan die volgende is, nou is hulle verskriklik bang. Want nie net nou is daar 'n storm nie, daar is ook nou 'n spook. Dubbele moeilikheid. Wat glo jy beïnvloed hoe jy lewe in omstandighede waar jy ervaar jy is totaal magteloos? Wat jy glo. Ek meen, as jy 'n kind van die Here is dit wat jy behoort te sien teenoor dit wat die wêreld sien, totaal verskillend. En ek is mal oor die verhaal van Elisa en die slaaf. Dink jy die verhaal van Elisa en die slaaf? As jy het my 100 keer oor vertel het, ek gaan dit nog 100 keer vertel in die volgende 10 jaar. Want dit is my amazing verhaal. Elisa en sy slaaf word die môre wakker. En Elisa stap uit. Wonderlik. Sy slaaf gaan uit en sê, groen moeilikheid, hier is 'n oormag. Hy sien oral soldate, vyande. En hy weet, sy lewe is tikkens. Maar Elisa, kyk na dit en hy's dan gaan niks by hom aan. En Elisa sien sy slaafie, ek lees nou van die goeders in, maar jy kan maar die gedeelte gaan lees, want dis omtrent so. Elisa kyk na sy slaafie en hy sien sy slaafie is benoud. En hy sê vir die Here, Here, wil jy nie asseblief net my ou slaaf se oë oopmaak? Die man sien nie lekker. En die volgende oomblik maak die Here sy oë oop en hy sien
4 waans reg rondom. Jy sien, wat jy glo, beïnvloed hoe jy lewe. As jy in 'n oormag is, wat besig is om jou aan te val, en jy glo, my God, net so, verby. Hy is meer. En hy gaan dit laat, solank as wat hy dit wil. En Getsemane, dink by jouself, ek dink elke keer, as ek oor Getsemane, dan dink ek met myself, hoe ongelooflik, absoluut intens moes dit geweet het, dat Jesus geweet het, terwyl hy besig is om bloed te sweet, enige oomblik, kan hy tot God roep, sy Vader roep, en 12 legioen engele, daar's hulle. Maar hy gaan nie deur, omdat wat moes plaasvind, God se wil. Wat sê Hebreërs vir ons? Het jy al die gedeelte in Hebreërs gelees, Hebreërs 1, wat sê, dat die engele van die Here sien sy aangesig, die engele van die verlostes, ons as gelowiges, sien die hele tyd die aangesig van die Here, het julle al gelees? Ok, kom ons kyk. Hebreërs. It's amazing as jy begin om net te verstaan, maak nie saak waardeur ek gaan nie. Hy praat oor hoe hy groter is as die engele. En in vers 14 van Hebreërs 1. Hy is nog steeds besig om oor die engele te praat. Vers 14, is hulle nie almal dienende geeste wat vir die diens uitgestuur word terwille van die wat die saligheid sal beerwe nie? En jy het dit gelees, en jy dit weer lees. Okay? Is hulle nie almal, dis nou die engele, dienende geeste wat vir diens uitgestuur word terwille van die wat die saligheid sal beerwe nie? Dis nou ek. Weet nie van jou nie, maar ek weet ek is hier. So, ek weet, dat maak nie saak wat in my lewe plaasvind nie. Al moet ek ly, al moet ek doodgemaak word. Wat weet ek? Elke oomblik van my lyding, van my toets, my God kan enige oomblik sê, dit is genoeg. En hoekom sê hy nog nie, dis genoeg nie? Want is nog nie genoeg nie. Want hy's besig om iets in my lewe te bewerkstellig, wat hy weet, sal hom verheerlik. En daarom sê hy, my kind, vertrou my. Ek weet die beste. Glo jy dat jou lewe sal verander as jy dit glo in elke situasie? Ja, ons lewens sal verander. Maar ek is nog nie klaar met hierdie verhaal nie, want dis amazing. Ons gaan aan. Goed. Die volgende oomblik is hulle nou bang, nee? Hulle is vreesbevange. En dan praat Jesus met hulle. Hy sê vir hulle vers 20, maar hy sê vir hulle, dit is ek, moenie vrees nie. Dis interessant hoe baie keer daai woorde voorkom, waar Jesus vir hulle sê, moenie vrees nie. Op 'n stadium was daar ook 'n storm gewees, nee? En Jesus het geslaap in die boot, onthou jy dit? En hulle maak vir Jesus wakker, want hulle is in 'n toestand. Jesus word wakker, en hy sê vir die storm gaan lê, bedaar. Nou onthou, hierdie disippels was bang. Toe Jesus klaar die storm stil gemaak het, vir wie is hulle toe bang? Vir Jesus. Want hulle besef wie hy is. Ons het so 'n klein beeld van wie God is. Mense, daarom hardloop ons rond in angs, want ons het hierdie klein God wat ons eintlik aanbid. Nou sê hy vir hulle, moenie vrees nie, moenie bang wees nie. En is interessant genoeg, net nadat hy dit vir hulle gesê het, toe was hulle gewillig om hom in die skei te neem. Toe Jesus se stem kom, toe raak hulle rustig. En ek wil teruggaan aan die begin toe wat ek vir julle gesê het. Waar lê ons krag in die stil word saam met God? Want die oomblik as God se woord met my praat, wat gebeur met my? Ek raak rustig.
rustig. Daarom is die woord van die Here so belangrik, dat jy in die oggende stil raak met jou Bybel of in die aand, wat 'n tyd ook al, wat jy moet nodig om te kom om sy stem te hoor. Want dit wat hy vir jou wil sê, wil hy vir jou sê in 'n tyd wat hy weet waar jy deur gaan, en hy wil met jou praat daaroor. En hy wil hê jy moet jou woord oop hê en sê, Here, praat met my. En dan raak hulle rustig. Jesaja praat vir my so mooi, Jesaja 51, 'n gedeelte wat vir ons vertel oor hoe wonderlik dit is om 'n God te hê wat in beheer is. Jesaja 51 vers 10 sê, is dit nie U wat die see, die waters van die groot wêreldvloed droog gemaak het nie, wat die dieptes van die see pad gemaak het vir die deurtog van die verlostes nie. So sal dan die losgekooptes van die Here teruggaan en na Sion kom met gejubel en ewige vreugde sal op hulle hoofde wees. Vreugde en blydskap sal hulle verkry, kommer en gesig vlug weg. Ek is dit wat julle troos. Wie is jy dat jy bevrees is vir die mens wat moet sterwe? Kan ek dit vir jou herhaal? Is jy iemand vir julle wat bang is vir mense? Wie is jy? Nadat God vir hulle vertel wie hy is, sê hy vir hulle, wie is jy dat jy bevrees is vir die mens wat moet sterwe en vir die mensekind wat oorgegee word soos gras? Is jy bang vir mens? Jy moet nie vir my sê jy is bang vir mens nie. Jy is nie. Totdat oom Gert of oom Tannie Smarie of wie ook al by jou inkom in jou huis en jy weet hulle is nie kinders van die Here nie, dan nou nie praat vandag nie, hoor. Jy weet hoe voel hulle. Bly lieweste stil. Wie kom wil jy stil bly? Want jy vrees mens, jy vrees mense. Vers 13 van Jesaja 51, dat jy vergeet die Here wat jou gemaak het, wat die hemel uitgesprei het en die aarde gegrond het, dat jy gedurig deur die hele dag bewe vir die grimmigheid van die verdrukker, as hy dit daarop toelê om te verwoes. So, jy verstaan, jy sê jy verstaan dat God alles gemaak het, die hemel en die aarde gegrond het, alles het hy gedoen, jy verstaan dit, maar die oomblik as daar moeilikheid kom, dan lê jy dan bewe. Verstaan ons wie God is? Verstaan ons dat as hy praat, dat is hy God wat praat. Dit is God wat praat en nie 'n mens nie. En dan is die volgende, vers 21. Luister daarna, dis amazing. Johannes 6 vers 21. Toe was hulle gewillig om hom in die skei te neem. En dadelik het hulle die skei by die land aangekom waar hulle na toe gegaan het. Nou, waar was hulle gewees toe hulle in die storm was? Hoe ver het hulle omtrent geroei? Vers 19. En toe hulle omtrent 3 of 4 myl geroei het, sien hulle Jesus op die see loop naby die skei kom. Okay, so hulle het so 3 of 4 myl geroei. Hier is hulle omtrent naby niks en ver van alles. Okay? Jy weet in daai scenario waarin jy in jou lewe bevind. Okay, hulle is in die moeilikheid. Storm is daar, dan laat hulle vir Jesus toe om op die boot te klim. En die volgende oomblik toe hulle hom in die boot toelaat, waar kom hulle aan? Presies waar hulle op pad is aan land. It's amazing. Amazing. Hierdie ouens is besig om hulle eie planne te maak, kan jy eens dink? Johannes, roei jy net bietjie sterker. Petrus, jy doen nie jou deel nie. Jakobus, skep water, man! Ons gaan vandag verdrink. Hier is geen hulp vir ons vandag nie. Jesus kom aan en hierdie ouens sê, wow, keer net, hy moet nie op die boot klim, hierdie is 'n spook. Dan praat hy met hulle. Hulle laat hom toe op die boot en dan, ons is hier. Wees my die wonderlike. Die wonderlike in my geestelike lewe is om te verstaan dat die oomblik as Jesus in die skei klim, het ek klaar gearriveer. Die oomblik as ek Jesus Christus toelaat in my lewe, dan arriveer ek.
dan is ek op soek na niks meer. I have arrived. Waarna soek jy? Wat is dit wat jy in jou lewe wil hê? Want as Christus in jou lewe is, dan kom jy by daai punt waar jy sê, ek het nou alles. Psalm 27 vers 1 sê, 'n psalm van Dawid, die Here is my lig en my heil, vir wie sou ek vrees? Die Here is die toevlug van my lewe, vir wie sou ek bang wees? So, alles gaan oor die Here. Die Here is my lig en my heil, vir wie sou ek vrees? Die Here is my toevlug van my lewe, vir wie sou ek bang wees? Psalm 62 vers 8, by God is my heil en my eer, die rots van my sterkte, my toevlug is my God. Vertrou op hom altyd, o volk, stort julle hart uit voor sy aangesig. God is 'n toevlug vir ons, Sela. Sela beteken, let op, fokus. Hoe het jy dit gemis? En jy gaan dit nou sien met die skare ook, die skare mis dit ook. Want dit die ongelooflike plaasgevind het, is die vers 22 vat. Die ongelooflike vind plaas. Die volgende dag sien die skare, wat oor kan die see gestaan het, dat daar geen skei was nie. So wat weet hulle van Jesus? Hulle het gesien hoe hy opgaan na die berg toe, en daar is nou geen skei weg van die kant af nie. Wat weet hulle? Hy moet nog steeds daar wees. Daar's 'n ander ding wat plaasgevind het. Behalwe daardie een waarin sy disippels gegaan het, en dat Jesus nie saam met sy disippels in die skei gegaan het nie, dit weet hulle. Maar dat sy disippels alleen weggevaar het, vers 23, maar ander skei het van Tiberias aangekom, naby die plek waar hulle die brood geëet het, nadat die Here gedank het. So daar was ander bote daar gewees, so daar was geen manier gewees vir Jesus om uit te gaan nie. En die mense moes dit geweet het, net so die disippels geweet het, hier het 'n ongelooflike wonderwerk plaasgevind. Ons gaan volgende week die reaksie van die mense sien. Dis so lekker, amazing. Okay, so 'n aptydwekkertjie vir volgende week. Maar weet jy, amazing stuk, as jy kyk na die disippels, wat moet hulle nou besef van hom? Is dat hulle oë was toe gewees toe hy die brood vermeerder het, dat hy werklik waar God is. Dat God is in hulle midde. Hier wandel hy op die see. Hy is in beheer. Hy klim in die boot. En hulle arriveer. Glo jy in hierdie God? Is dit die God waarin jy glo? En ek wil jou vanmôre sê, want wat jy glo oor hom, bepaal jou hele lewe. So wat het ek nodig om vir jou te vra? Hoe lyk jou lewe as jy deur moeilike tye gaan? Hoe ervaar jou mense rondom jou as jy deur 'n krisis gaan? Jou familie, jou kinders, mense daar buitekant in die wêreld, wat sê hulle van jou God? As daar 'n storm kom, wat jy sien, dis baie belangrik. God het nodig om storms in ons lewens te skep, sodat almal kan agterkom wat ons van hom glo. Want jy sien, as die water kalm is, sê almal, kyk hoe ry ons branders nou. Is dit nie so nie? As dit met almal goed gaan in hulle lewens, is jy die ene spaar en jou hele familie sit in die kar en julle sing, wie gaan ons? En dan kom maar 'n storm. Paas en afvoering gaan. Julle weet nie wat nou gebeur het nie. Dit is 'n chaos. En mamma sit daar, sy paniek. Arme Sissa weet nie waaroor sy moet paniek nie, maar sy paniek ook nou. En Boeta saam. En die hele wêreld kyk na julle en hulle sê vir hulle self, okay. So hy is ook maar dood. Die hele verhaal van Johannes, want jy gaan dit oor en oor en jy gaan dink op 'n stadium, Johan, jy herhaal jou preke. Nee, dis omdat Johannes dit oor en oor vir jou wil sê, Jesus is God. Jesus is God. Hy's in beheer. Hy's in beheer van alles in die skepping, in die wêreld is hy in beheer van.
En daar's niks wat buitekant sy beheer is nie. Nie een atoom nie. Ek wil afsluit. Ek wil vir julle 'n psalm lees. Ek het al 'n paar psalms gelees, maar hierdie is die laaste psalm wat ek saam met julle wil lees voor jy uitgaan. En dat jy sal sien hoe wonderlik is psalms ook in jou daaglikse lewe. As jy stil raak saam met die Here, dat jy saam met jou stilte tyd 'n psalm sal lees. Kom ons lees af van vers 1 af. Psalm 104, ekskuus, Psalm 104. Ons kan eintlik enige psalm lees, dit is net so great, maar spesifiek Psalm 104. Ek wil vir jou idees gee, mense. Gaan in jou huis nie en begin om teksverse op te sit. Sit daar op die yskas, agter jou toilet se deur. Ek kan onthou as kinders het ons sulke goed, agter jou toilet se deur. Jy gaan na 'n tyd wees en jy kan alles lees vir daar staan. En dit kan wonderlik wees vir jou geestelike groei. Oral sit voor jy vir die yskas. Dit gaan anyway jou help in jou dieet ook. Lees net eers voor jy oopmaak. Dalk as jy oopmaak as jy nie meer lus nie. So, lees dit. Amazing. Kyk na hierdie Psalm, Psalm 104, vers 1. Loof die Here, o my siel, Here my God. U is baie groot, met majesteit en heerlikheid is U bekleed. Wat U self omhul met die lig, soos met 'n kleed, wat die hemel uitspan soos 'n tentdoek. Jy kan dink na in Israel, hierdie tentdoeke wat hulle so oopgespan het. En hierdie psalmdigter sê hierdie is soos 'n tentdoek wat oorgespan is. It's amazing hoe God dit gedoen het. Hy sê vers 3, wat sy soldes bou in die water, wat van die wolke sy wa maak, wat op die vleuels van die wind wandel. Is dit nie wat ons nou gesien het hier in Johannes 16? En dan vers 4, wat die winde sy boodskappers maak, van 4 vlamme sy dienaars. So wat doen die 4 vlamme? Hulle sê, hoe hard moet ons brand, God? Hulle sy dienaars. Hy het die aarde gegrond op sy grondveste. Dit beteken, die psalmdigter sê nie, dis pilare en die aarde staan op pilare nie. Hallo, hy's besig met 'n gedig. Hy's besig om te sê, God, die aarde staan vas. Kan hy nie beweeg nie. Sodat dit vir ewig en altyd nie wankel nie. Vers 6, U het dit met die watervloed soos met 'n kleed oordek. Die water is bo die berge gegaan. Vir 'n dreiging het hulle gevlug. Vir die stem van die donder het hulle weggeskrik. So die berge, alles het geskrik toe God praat. Gaan jy dink, God skep, en hy sê, laat daar berge wees, en die berge skrik en maak hulle self. Want elke ding wat God sê, moet plaasvind, soos hy dit sê, moet plaasvind. Dis net sy mense wat nie wil nie. Maar die res van die natuur, as God sê, beweeg, dan beweeg dit. Ek kan die res van die psalm by die huis gaan lees. Ek wil vir jou vra. Ek wil hê Johannes moet jou oë oopmaak deur die woord van die Here, deur Johannes wat geïnspireer is, deur God self, dis God wat praat. En ek wil hê hoe meer jy deur Johannes werk, dat daar een ding plaasvind in jou lewe, dat jy beginne besef hoe groot is God. Want hoe groter jou God is, hoe kleiner is die storm. Hoe groter jou God is, hoe kleiner is die probleem. En hoe kleiner jou God is, hoe groter is jou probleem en die storm. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Here, hoe wonderlik om die woord te kan lees. Ja, Here, hy weet hoe maklik
Ons val vir dit wat die duiwel vir ons sê. Ons sien spooke om elke hoek en draai. En ons sidder. En ons vergeet dat die een wat die storm gemaak het, is die een wat wandel op die storm. Is die een wat wil hê ons moet hom toelaat in die storm op die boot. En Here, hoe amazing is dit, dat die oomblik toe hulle dit gedoen het, toe arriveer hulle. En Here, in ons geestelike lewens weet ons is dit dieselfde. Om as kind van die Here te besef, ek het gearriveer. Want Christus is in my lewe. En ek weet, dat maak nie saak wat gebeur. U is in beheer daarvan. U kan dit stop wanneer u wil. En u is besig om iets in my lewe te bewerkstellig, wat u naam gaan eer. Mag ons dit altyd onthou. Mag ons vashou aan u, die lewende God. En ja, Here, vergewe ons vir die hoeveelheid male in ons lewens, wanneer ons u klein maak. Mag ons begin sing in die storm. Mag ons opgewonde wees in die vuur, want ons is nie alleen nie. Maar een, soos die Seun van die mens, wandel by ons. Ons loof en ons prys U naam. Amen. Afsluit met 'n babbelpel is. Nee, die Afrikaans. Kom ons staan en ons sing dit lekker saam. Meer as rykdom, meer as naam, as die skoonheid van sy naam, meer as wat ons ooit te water wen, is dit werk voor Heer om U te ken. Meer as silwer, meer as goud, al die blome, die diere en die veld, meer as dit, so eindeloos veel meer, as die prijs wat U betaal het Heer. Aan die kruis, in die graf van steen, leef en sterf, verborgen aan die Maria, hierdie God met ons, naar die stad, en aan ons, meer as ooit, aan die kruis, in die graf van steen, leef en sterf, verborgen aan die Maria, hierdie God met ons, hier aan die stad, en aan ons, meer as ooit. Ek sien hy daarna om in hierdie week in te gaan, met 'n God wat in beheer is. Hy is in beheer van alles, van elke liewe ding. Kom ons gaan lewe in daai ongelooflike vrede. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus,
Die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met u elkeen wees en bly, totdat Jesus Christus ons kom haal. Amen.